I decided to come to Open Day due to my mother. She gave me the idea. I didn't even know there was an Open Day. I am happy that I'm here. My love and passion for the marine biology, the biological sciences started when I was 2. First time at the ocean, I went to Two Oceans Aquarium. And beautiful, the moment I saw the fish, first thing I bought in the shops was a blikkie of sardines. Geslaap met hom vir 3 dae voordat ons hom uiteindelik geëet het. En van daar af het dit net meer geword. Dit voel extremely interactive. Ek kan praat met die mense, ek kan voel aan sekere goed. Dit gee vir jou 'n idee van wat jy gaan in die toekoms bereik. Wat jy kan sien, wat jy kan voel. Wanneer jy kom nou by die mense met hoe hulle met jou interak, die manier hoe hulle met jou praat. Dis baie oop. Jy kan met hulle gemaklik praat en hulle deel met jou. Hulle hou nie terug nie. Hulle praat nie met jou asof jy onder hulle is nie. Hulle praat met jou op dieselfde level. Hulle kommunikeer op 'n oop basis wat ek vreeslik geniet. En dit is baie 'n aantreklike ding wat hulle het. Ek dink as hulle vir my moes 'n boodskap stuur, vir hulle my 'n plakkaat stuur, hoe ook al hulle dit sê, of dit sê, "Luister Lawrence, kom UCT toe, ons like van wat jy doen. Ons wil hê jy moet in die skool wees, in die universiteit wees," sal ek dit vreeslik geniet. Ek sal trots wees dat ek in hierdie skool deel kan neem. Dis 'n baie populêre skool, dis 'n baie goeie skool en ek sal baie trots wees op myself. Ek sal dit love. Ek sal dit love as ek UCT toe moes kom.